Goeiemôre. Ek is Elsbie Jyn. Ek is 'n direkteur by Patriot vir Minderhede. Dit is Saterdag 20 Maart 2021. En ek wil vanoggend vinnig praat oor die samenwerking wat Patriot vir Minderhede met ander organisasies het. Ek sit hier op die plaas. Ek is besig om die redansaak klaar te maak dat ons hierdie week aan hof toe gaan. Maar ons werk nie alleen in die redansaak nie. Daar is ander mense wat saam met ons voel in hierdie saak en wat bystand verleen, onder andere die Vryheidsfront, wat groot simpatie het vir die saak wat ons doen op Redan. Hulle kan nie direk betrokke raak as politieke partij nie, maar dit beteken nie hulle het nie simpatie nie en dit beteken nie hulle ondersteun ons nie waar hulle kan nie. En dieselfde verhouding het Patriot vir Minderhede ook met Boerelegioen. Nou, ons eerste verbintenis met Boerelegioen was verlede jaar, toe Isaac van Zelle hartomleiding moes kry. Alles was reg om die hartomleiding te doen, maar Steve Biko het geweier om sy angiogram aan die privaat dokter te oorhandig wat die angiogram gedoen het. Die rede hoekom hulle dit geweier het, weet ons tot vandag toe nie. Ons dink dit was dalk politiek of sommer net kleingeestigheid. Maar sy lewe het in 'n draadjie gehang, hy het in intensiewe sorg gelê. Hy het hartaanvalle op die masjiene in intensiewe sorg gekry en omdat hy lid van Patriot vir Minderhede was, het Patriot uitgereik. Ons het 'n dringende hofaansoek oor 'n nag, 3 uur die middag begin, deur die nag, die volgende oggend voor regter Fabricius verskyn en ons het 'n hofbevel gekry. Nou so deur die nag dringende aansoek is omtrent 50.000 werd. Maar Patriot het dit gedra vir Isaac, want ons het gedink sy lewe behoort geskerm. Enige mens se lewe is 50.000 werd en ons wou sy lewe beskerm en die angiogram wat ons gekry het, het daartoe gelei dat die hartomleiding gedoen kan word, excuse, ek is op die plaas, en dat sy lewe gered kon word. Die gerugte wat die ronde doen, dat Isaac van Sail gaan Patriot oorvat, en sy type van goed, hy kan nie. Patriot is 'n burgerregte organisasie, en met alle liefde en respek, so wys en bekwaam as wat Isaac van Sail is, hy kan nie burgerregte doen nie. Hy verstaan 'n deeltjie daarvan, maar hy is nie so toegerus soos ons om burgerregte te doen nie. Maar dan moet ek vir julle aan die ander kant sê, ek wil ook nie veiligheid doen nie. Ek kan nie veiligheid doen nie. Ek is nie toegerus om veiligheid te doen soos Isaac nie, en ek is nie jaloers op hom daaroor nie. Ek is so besig met burgerregte dat ek nie kan veiligheid doen nie. Isaac is so besig met veiligheid dat hy nie kan burgerregte doen nie. Hoekom mag ons mekaar nie aanvul nie? Hoekom mag ons nie naas mekaar aan dieselfde ding werk en in dieselfde rigting werk nie? Ek kan dit nie verstaan nie. Ek is baie ontsteld om te hoor van die lelike gerugte, die skinderstories wat die ronde doen oor die verhouding tussen Patriot en Boerelegioen. Ek wil net kortweg sê, Patriot het niks om oor skaam te wees nie. Hy werk met baie organisasies saam. Vooral waar ons mekaar sy arms kan sterker maak. Ons werk ook met baie organisasies nie saam nie, omdat hulle ons arm swakker maak. Maar dit is patriotse keuse met wie hy wil saamwerk. En tot Boerelegioen ons rede gee om hulle in die tande te skop, is daar geen rede om hulle in die tande te skop nie. Hulle het al baie van ons optogte geondersteun, hulle het al baie van ons aksies geondersteun, en net so het ons hulle ondersteun toe Isaac hulp nodig gehad het. Maar die feit dat nie saamwerk, beteken nie jy gaan mekaar oorneem nie. So asseblief, die mense wat die lelike stories versprei, ek wil nie soos 'n politikus klink wat alles wat daar oor hulle versprei word net eenvoudig ontken nie, maar die skinderstories doen nie Patriot vir Minderhede enige goed nie, en dit doen ook nie Boerelegioen enige goed nie. So al wat ek kan dink is dat mense wat skinderstories versprei, is net bloot eenvoudig jaloers en kwaadwillig. En waarom ons eie mense ons eie saak sal benadeel, kan ek nie verstaan nie. So al wat ek kan dink, ons is alweer van beide kante af deur een of ander nasionale intelligensie agent geïnfiltreer, wat die goeie werk wat besig is om plaas te vind, rondom Redan en ander sake, te probeer ondermyn, deur vals inligting te versprei en deur skinderstories te versprei. En hierdie is 'n ligte waarskuwing. Ons sal nie dit verduur nie. Ons is nie bang vir die hof nie. Ons was al baie in die hof.
Ons tree nou vir ander mense in die hof, op ons wys vir ander mense die pad in die hof. So moenie dat ons stappe neem teen mense wat lasterlike stories versprei nie. Ek het self nie van die goed gesien, ek hoor met 'n draai wat se goed doen hier rondte, maar regtig waar, die doel van die video is om te sê, ons werk graag saam met Boerelegioen, maar daar is geen formele verbintenis tussen Patriot en Boerelegioen nie. Tot ziens, geniet die rest van die naweek.